Vertrou Vader binne in beproewing. Dit is die eerste ding wat ons mistas. Ons dink hy gaan keer dat ons in die moeilikheid kom. Die belofte sê, al gaan ek deur 'n dal van doodskaduwee. Ek sal geen onheil vrees nie. Waar is jy? In die dal van doodskaduwee. Dis wat die psalm dit versê. En dan sê Jesaja, as ek deur die water gaan, dan sal dit my nie oorweldig nie. As ek in die vuur kom, dan sal ek nie brand nie. Wanneer? Binnein. Binne in die vuur. Binne in die water. Binne in die dal van doodskaduwee. Nou wat bid ons? Vader, laat ek net nie in die dal van doodskaduwee kom nie. Ek moet net nie siek word nie. Ons mis dit. En nou, wat gebeur? Nou beland ons in die dal van doodskaduwee, dan verloor ons ons geloof. Dan dink ons nie, hy het my vergeet. Hy het my nie gehoor nie. Hy het nie gesê, hy gaan voorkom dat jy daar aan gaan nie. Want jy moet daar aan kom. Ons moet. Dit is 'n beginsel. Dit is 'n geestelike beginsel. Jy gaan nie aan die ander kant uitkom sonder benoudheid nie. Maar binne in benoudheid sal hy jou nooit begewe en jy nooit verlaat nie. Hy gee ons krag. Ons sal die vyeboom nie bot nie. Nogtans sal ek in Jahwe jubel. Die vyeboom gaan nie begin bot omdat ek jubel in hom nie. Ek begin nie jubel omdat die vyeboom begin bot het nie. Die vyeboom bot nie. Daar's niks. Daar's nie beeste in die kraal nie. Daar's niks. En ek jubel. Hoekom? Want daar is een geheim, het is in iets anders ter, hierdie goed maak nie saak nie. Maar ons kyk die kant van die lijn, en ons sien die goed is nie hier nie, en ons gaan bid, waar is die beeste vader? Waar is die vyeboom, laat hy nie bot nie? Laat hy bot, trek het deur na jou leven toe. Vir die van ons wat in die erg toestand is, dat jou leven bedreig word deur siekte, trek het deur na jou toe, want die vyeboom bot nie. Die dood is net hiervoor. Wat is ons verwagting? Hoekom is ons bang? Want ons het nie die sleutels oorhandig nie. Ons het nie gesê, Vader, as ek moet sterf, laat u wil geskied. Dis wat Yeshua gedoen het. Hy is in Getsemane, hy bid. Hy sê, as het moontlik is, laat hierdie beker by my verbygaan. As het moontlik is, laat hierdie kanker by my verbygaan. As het moontlik is, laat hierdie finansiële ding by my verbygaan. Nogtans, nie my wil, maar u wil. Binne in die situasie. Ons bid om uit die situasie te kom. Ons bid dat hy die deur moet terugskuif. Hy het dit vir 'n doel geskuif. Want het verander jou lewe. Wat is ons doel? Op pad na die wedstryd toe. Eerstens om te volhard tot die einde toe. En dis Vader se doel ook. Hy sal enigiets oor jou lewe bring om te sorg dat jy volhard tot die einde toe. En dan wil ek daar aankom en ek wil soos Yeshua lyk. Ek wil nie lyk soos daai wat 30 jaar terug tot bekering gekom het nie, want dit is 'n vieslike ou. Ek wil lyk soos Yeshua. En hy gaan alles in sy vermoë doen om my te laat lyk soos hy, soos sy beeld, nie om gemaklik te lewe nie. Die dekor beteken vir hom niks. My voorspoed beteken vir hom niks. As my voorspoed kan bydra om meer soos Yeshua te lyk, dan sal hy dit vir my gee. Maar in meeste gevalle gebeur dit nie. Teespoed veroorsaak dit. Want wat gebeur? Ek storm binnekamer toe, en ek gaan soek my vader, en ek gaan soek sy wil, want my omstandighede is nie gunstig nie. En moeilike omstandighede is soos 'n voltydse vas, dis die heeltyd daar. So jy is die heeltyd in jou denke, besig met vader, soek jy hom, soek jy antwoorde, kyk jy, waar moet jy nog verander, wat moet nog gebeur?